Fokus. 'n Klein 5-letter woordjie wat lynreg van toepassing is op 'n hele nuwe geslag nisBOERE. Boere wat toegespits is op meer ongewone gewasse en produkte. Vanaf blomme en sampioene tot vis en truffels. Vanaf 'n beskeie begin op 'n klein lappie grond tot groot sukses. Vir daai stem in jou binneste wat altyd wil weet hoe. nisBOERE. Dink groot. Right, so wat doen ons vandag? Wel, ek bly op die plaas vandag, want daar's 'n hele paar mense wat hier uitgevoed moet word. Ja. Maar ek het 'n uitdaging aan die twee van julle. Julle moet iets gaan soek wat die wêreld kan verander. Woord, Radikaal. Nee? Radikaal. Ek het 'n idee. Ek gaan iets soek wat voedselvolhoubaarheid in die wêreld kan bring waar daar so groot hongersnood is. Iets wat Jan Alleman kan doen. Dis 'n baie goeie idee. OK. Ek sal iets gaan soek wat die natuur net bewaar of dalk nog verder gaan om die skade wat ons al aan die natuur aangerig het te herstel. Dit klink goed. Ek begin by 'n nisboer wat met buffels boer, skoon buffels. Maar hy het nog 'n projek waarvan ek julle sal kom vertel, want dit gee my hoendervleis. Dis 'n goeie idee, Simonia. Dit klink interessant. Ons gaan die Baie wêreld interessant. verander. OK. Ons sien uit daarna, geniet. Ons is by die Bergrivier. Ek kan eintlik nie praat nie. Ons is so ontspanne. Die man boer met buffels. Hier. Kom sal kyk. Buffels in Suid-Afrika word getuister deur allerlei siektes. Nick Albie en hulle vernoot Dirk Fourie is besig om dit te verander deur te spesialiseer in die teel van skoon, gesonde buffels. OK Nick, dankie dat ons hier by jou kan kuier, hoor. Dit is So- 'n groot plesier. Wat het julle daarop laat besluit om met buffels te kom boer? Omdat die Fouries goeie bloedlyne het, skoon buffels het, en omdat goeie buffels ook 'n ekonomiese proposisie is, het ons besluit ons gaan die buffels vermeerder. Nou, wat is die verhouding tussen skoon buffels en vuil buffels? Is daar baie meer buffels met die siektes nog in Suid-Afrika? Ja. As wat daar die Ja, die buffels van die Kruger Wildtuin byvoorbeeld is almal. is almal potensieel besmet. OK, so in die man op straat se taal, hoe kry mens dan 'n buffel skoon? Toe hulle die eerste vuil buffels wou skoon kry, Ja. het hulle die kalfies weggeneem van sy ma voor hy nog gedrink het na geboorte en het in 'n Jersey koe laat drink. Ja. Die Jersey koe het hom dan groot gemaak. Julle fokus om die genetika so sterk as moontlik te kry sodat natuurlik ekonomiese voordele, maar dit het ook met die voortplanting, voorlewing van die spesies seker daarmee te doen. Wel, dit is natuurlik 'n wonderlike gedagte om beide te kan maak. En as buffels nie skoon is nie, dan is dit 'n bedreiging vir al die ander landbouprodukte hier. Is dit nou maar net in Suid-Afrika of is dit 'n internasionale besigheid? Ek dink daar is neigings om internasionaal te word. Ek het sopas gehoor van 'n sheik in die Emirate wat van 500 hektaar woestyn omskep het in 'n lushof met akasia bome, plante groei soos hier in ons Bosveld. Hy ontsou die water en hy het natuurlik genoeg geld om dit te kan doen. So ja, daar is Hy gaan elke kliënt kom. hy kan dalk 'n kliënt word. Nou toe, kom ons stap. Want- Op ons kry hulle. Ja, ons sal hulle kry. Buffels benodig ruimte. Melkplaas is meer as 1000 hektaar groot, perfek vir hierdie nisboere. Buffels bly ook nie in een plek nie, en daarom verseker strategies geplaaste watergate dat die buffels gehidreer bly. Dit maak dit egter moeiliker om die diere raak te loop. Ja, ons het die buffels gekry. Ek dink julle is trots op hulle. Ek sou trots wees. Baie dankie dat jy ook by ons is, Albie. Julle is nou getroud en saam in hierdie besigheid. Hoe werk julle saam? Ons werk baie lekker saam. Ons was by die advokate in die Kaapse Balie. Toe besluit ons gaan op die familieplaas begin boer, waar ons proteas geplant het en met bees en skaapboer.
En toe het ons hier in die wildbedryf betrokke geraak deur ons vernoot Dirk Fourie van Schweizer. En toe het ons net begin al hoe meer wild aankoop en dit is hoe ons uiteindelik het die gogga ons gebyt. Vertel 'n bietjie vir ons hoe is julle lewe hier? Ja, dit is 'n ongelooflike vryheid en dit is ook baie skepend want jy wil sien daar word goeie diere gebore en jy wil die ras verbeter. Dit is baie opwindend. Julle het nou begin met 7. So dis 'n nisboerdery op hierdie stadium. Ons wil 'n klompie diere hê, genoeg diere natuurlik om te verkoop daarvan, maar ons gaan konsentreer op topgene. Dis natuurlik winsgewend om met topgene buffels te boer, hè? Wel, dis die om topgene in die hande te kry natuurlik, want dit is skaars. Ja. Maar weer, Dirk is daar ook 'n kundige. Hy ken pryse baie beter as wat ons ken en hy's 'n man wat graag iets koop wat goed is, maar vir die regte prys, soos hy altyd sê. So as jy by die veiling gaan sit, dan is hy op die foon, hè? Hy op die foon, hy moet ons 'n bietjie beluister of ons nie wil dalk nie albei kan baie opgewonde raak as hy veiling kom. Maar dis nie al nisboerdery wat julle aan die gang het hierso nie. Ons gaan nou met julle gesels oor iets wat fenomenaal is. Dankie sover. Dit is baie lekker. Dis lekker hier op julle plaas. Ouma, wat gaan daar aan? Ons is besig om uit die gat uitgetrek te word. Daar gat ons. Yes! En het jy al buffels gesien? Ons het die buffels gekry, en die sand het ons gekry. Ons het 'n bietjie vasgesit daar. Maar nou is ons uit. Hoe gaan dit daar by julle? Ek is besig om te wag vir Laeveld Agrochem se mense om my tou wys te maak om hier 'n bietjie die grond te verwerk. Okay, praat later. Dan het ek 'n groot opwindende storie wat ons nou na gaan kyk. Ons is vry en ons is uit. Dankie Nick. Okay dan, sterkte. Bye. Sjoe, sien julle na die breek. Ek is hier by proefplaas en by my is Karel van Laeveld Agrochem en hy gaan my vandag alles leer omtrent grondregstelling. Karel, wat beteken grondregstelling? Simonia, 'n grondregstelling is maar net om te kyk wat is die status van jou grond. So byvoorbeeld as jy jou grondontleding terugkry van die laboratorium af, dan gaan hy vir jou sê wat is jou grond se pH, wat is die fosfaatvlakke in jou grond, wat is die kalsiumvlakke, die magnesiumvlakke, die kaliumvlakke en die natriumvlakke. Dit is wat ons hier gedoen het, So dit is presies wat ons hier gedoen het. Ons het 'n grondontleding gevat en dit ingestuur. En wat ons nou hier gesien het was nou baie interessant. Ons het gesien dat die fosfaatvlakke en die kaliumvlakke is laer as wat dit moet wees. So ons gaan probeer om dit reg te stel. Ek sien. Nou, wat het ons in die sak? Kompos. Dit lyk soos kompos wat ek by my huis het. Simonia, dit is nie net gewone kompos nie. Hierdie produk hierso is 'n produk met die naam van Nutrikas. Dit is bietjie meer senior tipe kompos. Hy het so 20% aardwurmis in. Ja, hy ruik 'n bietjie. Ja, en dit is 'n produk wat ons redelik baie op groot skaal op groenteboerdery en so aan gebruik. En basies vir hierdie geval wat ons nou in sit met die lae fosfaat en kaliumvlakke is dit eintlik ideaal omdat hy hoog in fosfaat en kalium is. Ons gaan dit uitstrooi voor die tyd en dan net ons grond se vlakke opbring na aanvaarbare vlakke toe en dan gaan ons basies net kan bemest vir die gewasse wat ons gaan plant. So net vir die gewasse onttrekking gaan ons bemest dan, ja. Goed, dit klink interessant. Nou, wat gebeur nou volgende? Maar ja, nou gaan ons 'n bietjie hark. So hier is vir jou hark. O, jy bedoel nou gaan ek die werk doen? Ja, ek sal vir jou 'n hoopie gooi. So, doen ek dit reg? Klein bietjie vinniger, maar verder doen jy dit reg. Daar's hy baie goed gedoen, Simonia. Mens kan sien jy hark baie by die huis. Kan jy sien? Jy het my vandag hard laat werk. Baie dankie. Buite die feit dat jy my hard laat werk het ek baie geleer oor grondregstelling. Groot plesier. Kom ons gaan vang nou op met Chris. Die pendula Konyne is 'n ras wat 'n paar jaar gelede geregistreer is in Suid-Afrika. En ek is by die plaas waar dit alles begin het. Sally, waar het die konynboerdery begin? I had a pet rabbit as a child and have always had a love for them. And chickens have often been stolen, so I ended up giving up with the chickens.
and nobody knew that I kept rabbits in the back. Julle plot se naam is Zenzele. Right, Zenzele is do-it-yourself. It's from the Zulu. Ja. Jens is German, I'm English, so we decided we live in Africa, we'll have an African farm name. We also do everything ourselves, literally. And Pendula is the name of the rabbit breed. Nou waar het jy jou ander konyne gekry om met die broeiproses te begin, om 'n nuwe, mens kan sê 'n nuwe ras te begin? You couldn't get rabbits in South Africa at one stage, and I really battled. Wherever I happened to travel, I would pick one or two up at a pet shop or wherever. However, it was really, really difficult to get rabbits. And then later on, to breed in a better quality, bigger rabbits, I managed to source some really good bucks from Natal and a couple of really good does from Rustenburg. Hier is nou haver en klawer en lucerne in. Yes, and also mixed in here is a lot of weeds, or what most people or farmers would classify as garden weeds. Or they are excellent rabbit food, and quite frankly, if you are farming with rabbits or pigs or whatever it may be, one must produce at least 80% of your livestock's needs, because otherwise you're going to really battle to make ends meet if you're buying concentrates in the whole time. Nou die standaarde waarvan jy praat, wat vertelingsproses is, waarna kyk jy? We have an accepted breed standard Okay. that the judges have compiled. Okay. For instance, colour, fur type, weight, that type of thing. And obviously very important is the conformation, especially the conformation for the production of meat. Hoe selekteer jy hulle om in die verskillende areas in te pas? I keep the better quality rabbits, preferably one in a cage. It's just much safer with the predation that I have here. And then depending, as I said, it goes down to what I call my commercial camp, where I have a whole lot of does just basically free range. And those are just purely for commercial meat production, not stud purposes. Wat is die verskil? Hoekom het jy free range en hoekom het jy nou in dan 'n hokke? I've just found out that over the years it's far better to let them be able to see each other and touch each other, but rather have them in a single cage. Nou, hoeveel konyne het jy nou hierso? I think I've got about 15 bucks and 100, maybe somewhere between 100 and 150 does. Goeie genigtig, maar dit is allemaal groot konyn hierdie. Vertel vir ons, wat is die verskil tussen 'n haas en 'n konyn? A rabbit is born underground, deaf, hairless and blind. It takes a while for it to grow. And a hare is born above ground immediately with fur and can see, run and hear. Nou, toe ek nou in Namibië groot geword het ek laas 'n haas geëet. Nou wil ek proe hoe smaak regte konyn. Besonders lekker. Very good. Nou, wat is die proteïenwaarde in vergelyking met hoender en rooi vleis? The rabbit is much higher in protein and low in cholesterol. Wow. And the fat is generally, what little fat there is on a rabbit is polyunsaturated and very high values of vitamins and minerals. Nou, wat se raad het jy daar buite vir 'n gesin wat graag met dit wil boer om hulle vleisproduksie te kan gee om hulle aan die lewe te hou? Just go slowly, keep it small. 2 bucks, 3 does is quite sufficient to supply a family ongoing with protein. And they have 6 litters per year. They can have more, but it's not really good. And at least 6 kits per litter. So that's quite sufficient for
small family to keep going with. Baie dankie. Hierdie konyne is regtig oulik om na te kyk. Maar ek moet sê, die vleis smaak net so lekker. Die buffels is interessant. Maar hierdie nisBOERE is ook deel van 'n projek wat besig is om geskiedenis oor te skryf. Ek lyk nou asof ek so ontspanne is. Ek is baie ontspanne, maar ek is ook beïndruk. Die kwagga wat in 18 wat uitgesterf het? 83 uitgesterf het daar rond. Is weer met ons. Ons maatskappy is eienaars, ons en Bergrivier, ons buurman hier langs aan. En die storie is nou al tamelik oorvertel deur 'n taxidermis van die museum hier in die Kaap, Laeveld Agrochem. Begin het om 'n kwagga in die museum te hermonteer van die vel en wat 'n bietjie vleis aangehaal het, afgesny het en ook later ander monsters van kwaggas in ander museums bekom het en dat ontleed het vir DNA en toe kon hulle vasgestel dat die kwagga was nooit 'n spesie op sy eie nie, maar 'n sub-spesie van die Buffels zebra, die vlakte zebra. En dit is belangrik dat dit nie 'n spesie was nie, want as dit 'n spesie was dan sou mens nie dit kon weer laat herleef nie. Dis die feit dat dit 'n subspesie is. Uitgewis is uitgewis, ja. Maar die feit dat dit 'n subspesie is beteken die gene is iewers teenwoordig. En dit is teenwoordig en dit is teenwoordig in die vlakte zebra wat baie sterk trekker het van die kwagga. Hy het nie gelyk soos 'n kwagga nie, maar hy het begin lyk soos 'n kwagga. En van die diere is versamel uit verskillende dele van die land om die genepool wyd terug te hou. En daar is toe begin 32 jaar gelede om dit te teel en so 'n tydjie gelede het hulle die eerste veiling gehou. Ja, so jy was daar gewees. Ja, ons was daar. En dit was baie opwindend want die kwaggas was die eerste lot op die veiling. Ja. En dit was eintlik die enigste iets wat ons in belang gestel het en ons het net geweet ons moet dit kry. Ons vennote was daar op Swazier, hy was op telefoon met ons en ons op die ouend het ons hulle gekoop en ons is baie opgewonde daaroor. Jy het 3 of 4 gekoop. Ja, dit was 'n hings met 2 merries en die een merrie toe reeds gevul. En intussen het die ander merrie ook gevul, so daar's 2 vullings ook by. So, wys vir ons die verskil, jy het hier so ietsie op jou iPad van 'n verskil tussen 'n kwagga en 'n zebra, asseblief. Nou, wat ek vir jou gaan wys, dit is 'n kunstenaarsvoorstelling van hoe die uitgesterfde kwagga gelyk het. Nou, dit is hoe hy gelyk het en dan hierdie is 'n voorbeeld van een van hierdie diere wat nou teruggeteel is, wat basies presies soos daardie dier. Voel dit lekker om deel te wees? Baie lekker. Ja, dit is absoluut wonderlik. Ja. En die proses gaan aan, dit word net beter en beter. Okay. Kan ons gaan kyk na julle kwaggas asseblief? Natuurlik. Dankie. Ons doen so. Sjoe, kyk net daar, hè. As jy dink 140 jaar terug was daai kwagga, het hy sy laaste spore hier op Afrika se kontinent gemaak. Jy's reg. Ek meen, dit is ongelooflik. Dit laat mens dink aan die renoster wat almal vir jou sê, deesdae hoorie maar die renoster gaan uitsterf. Kyk vir 'n laaste maal, ek moet my kinders gereeld wys hoe lyk 'n renoster want miskien, jy weet, en jy sal nie die renoster kan red nie want hy is nie 'n subspesie nie, hy is 'n spesie op sy eie. Dis ongelooflik. Wat eet hierdie? Wat is hierdie? Waar staan? Wat is hierdie? Wat se land is dit nou? Wel hierdie is 'n gesaaide, dis haver, saaihaver. En Julle saai hom. Jy saai hom. En by hom is Citadella, daar staan jy by die Citadella, daar is fyn blaadjie. Okay. Dis 'n peelgewasie en hy groei later as die haver, soos die haver nou afgeëet is, dan is hy reg en dan sal hom nie heeltemal opeet nie. Kostegewys, wat kos 'n kwagga?
Wat kos? Wel, die enigste veiling waar daar nou nog Kwaggas was, waarop ons die 3 gekoop het, die hings en die 2 merries, het ons R580.000 per dier betaal. So dit was 'n groot uitleg, maar Niemand het geweet wat dit gaan kos nie. Nee, want dis oor die eksklusiwiteit van die dier. Jy weet, daar is so min daarvan beskikbaar. Maar ons was bereid om dit te betaal en ons glo in die toekoms gaan ons rendement kry daarop. Ek sou dink dat die prys later soos hulle meer word, maar sal daal dalk. Ja. Maar dit gaan nog lank vat, want daar is die getal is net te klein. 120 in die wêreld. Ja, dis 'n faksie. En jy weet enigiemand wat dit wil opteel as dit ware. Ja. Moet weet dit het 32 jaar gevat om te kom waar dit nou is. Ja. So is dalk miskien beter om maar 'n bietjie meer te betaal en met 'n beter gehalte dier te begin. Ja, absoluut. Albie, Nick, wat 'n voorreg om saam met julle te kuier, hoor. Dis 'n groot plesier. Vir ons baie lekker. Kwagga ondersteun en hom teruggebring het, iets ingestoot het vir die res van geskiedenis. Baie dankie. Lekker hier by julle. As hy mooi so Simonia. Die grond lyk mooi. Geluk. werk. Ek is trots op jou. Dit lyk goed. Ja, volgende week begin ons al plant. Dis mooi, dis mooi. Die ouens van Laeveld Agrochem het my baie mooi gehelp om alles goed voor te berei. Baie mooi. Fantasties. Ja, opwindend. Vertel my van julle dag. Hoe het julle twee die wêreld verander? Jong, hierdie mense boer met die pragtigste skoon buffels. Hulle het die wêreld verander vir die buffel en hulle het die wêreld verander want nou kan daar meer geld in die land invloei. Mense jag skoon buffels. Ja. Die buffels kan skielik weer in plekke ingevat word waar hulle Hulle is vry van 'n back and close hier. nie Ja. toegelaat is nie omdat hulle siekte het. So 'n groot manier om die wêreld te verander. Beslis. En jy, Chris? Wel my oë het oopgegaan want ek dink daar is 'n groot oplossing vir die wêreld se hongersnood. Jy kan met 2 mannetjies en 3 wyfies kan jy vir 'n gesin kos gee vir die res van jou lewe. 30 dae kom die kleintjies en dan groei julle binne 12 weke kan julle slag. Dis ongelooflik. Verseker. Maar nou, dink daaraan. 140 jaar terug het die laaste kwagga hier op Afrika geloop. Toe is hy weg. En hierdie ouens het die kwagga teruggebring. So hulle het nie net 'n nisboerdery met ietsie nie. Hulle het die spesie weer, kom ons sê maar dit Verlore is 'n sub-spesie, die verlore sub-spesie weer teruggebring vir die nageslag. Hulle het die wêreld beslis verander. Sjoe. Wow. So Maar met ander woorde, as ek nou moet opsom. Anrich, Ja, jy het die wêreld verander, jou hele projek deur natuurbewaring kan mens maar sê. En Chris, jy vir volhoubaarheid. ek meen konyne is baie makliker en goedkoper om te boer, minder spasie. By jou het jy 'n Kwaggas bank is vol duur, ja. geld nodig Ja. om so iets te begin. albei dra baie mooi by. Okay, ek dink tussen die twee van julle as ek moet kies, moeilike keuse, maar ek dink jy wen. Dankie. Ek soek my geld. Dis in die bank. Ons in die bank. Kobai, dankie vir die saamkuier, hoor. Ons gaan kyk hoe jy 'n lewe uit jou passie uit kan maak. Maar alles pragtig. The mannetjies hou van al die wyfies. They're not fussy at all. En ek het 'n idee, my eksotiese diertjie gaan jou eksotiese diertjie opeet. Hulle is een van die slange wat die langste tande het.